Ag broer en suster, goeiemôre en baie hartlik welkom. Vanoggend het ons ook die voorreg om vir klein Johan Volgraaf te doop. Ook vir hierdie familie baie welkom aan julle en mag ons werklik ook vanoggend hier ervaar en beleef hoe groot God se genade is en hoe wonderlik is sy liefde. Daarom kan ons ook hierdie erediens vanoggend begin met hierdie wonderlike woorde van die Here Jesus self wat sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Amen. En die wonder is dat ons ook vanoggend vir mekaar kan groet in die naam van hierdie drie enige God. Daarom geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader in en deur Christus Jesus sy Seun deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Kom ons bly net so sit en dan sing ons lied 543. Lied 543 waarin ons dan ook erken ons is klein en ons kom voor hierdie Here en ons vra dat hy ook vir ons hier sal seën en dat hy vir ons hier genadig sal wees. Lied 543, ons sing daar die eerste en die tweede vers. Ons bly net so sit, dan sing ons die eerste en die tweede vers van lied 543. Die gedeelte wat ons vanoggend gaan saam lees is 2 Korintiërs hoofstuk 4. 2 Korintiërs hoofstuk 4. Ons gaan daar vanaf die 7de vers saam lees. Maar kom ons word net so stil voor die Here en dan bid ons saam. Vader in die hemel, dankie Here vir hierdie wonderlike voorreg dat ons ook vanoggend hier by mekaar kan wees. Dankie Here dat ons ook hier om in doopvond kan vergader. Dat ons ook vanoggend ook in hierdie tyd waarin ons bevind, maar net weer opnuut besef hoe dat U in beheer is. Here, hoe dat U gelofte gestand hou. Hoe dat ons baie keer so oorweldig word en vaskyk teen dinge wat ons ontstel en ons onseker maak. En dan kom U vanoggend toe Here om, maar net weer opnuut vir ons daarin te herinner dat U 'n ewige God is. Dat U hierdie verbond eeue terug met Abraham gesluit het en dat U beloof het dat dit 'n ewige verbond is. En Here, as ons ook vanoggend hier saam met Reinhard en Donna om hierdie vond kan staan om 'n klein Johan te doop, sê ons net dankie. Dankie Here dat ons kan sien U is daar en U is vir ons lief en U gee vir ons om. En U het in die Seun Jesus Christus na hierdie wêreld toe gekom sodat ons alles uit U hand uit genade kan ontvang. En nou bid ons o Vader dat U dit in ons harte sal stil maak, dat ons ook waarlik sal luister na dit wat U vir ons wil sê. Ons vra dit alles in die wonderlike naam van Jesus ons Here. Amen. As ons kyk na hierdie gedeelte wat ons vanoggend saam lees, dan sien ons dat Paulus hierdie brief aan die gemeente in Korinthe skryf, sy tweede brief. As ons in Handelinge
17-18 lees, dan sien ons hoe dat hierdie gemeente ontstaan het, en hoe dat Paulus vir hierdie gemeente geleer het, dat die Here Jesus werklik die Alfa en die Omega is. Maar nou dinge baie verander, hierdie mense word geweldig vervolg, hierdie mense kry swaar, Paulus sit self in die tronk, Paulus kyk self die dood in die oë, en die hele situasie het verander, en hierdie mense raak moeg en moedeloos. En teen hierdie agtergrond kom Paulus en hy skryf hier in vers 7 van 2 Korintiërs hoofstuk 4. Hy sê, as 2 Korintiërs hoofstuk 4, ons lees daarvan op die 7de vers, hy sê, ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie neergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Dit beteken dat in ons die dood aan die werk is, maar in julle die lewe. Daar staan in die skrif, ek het geglo en daarom het ek gepraat. Ons het dieselfde gees wat die geloof wek, en ons glo daarom praat ons ook. Ons weet immers dat God, wat die Here Jesus uit die dood opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek, en ons saam met julle voor sy troon sal stel. Ons doen dit alles om julle ontwil, sodat die genade van God steeds meer mense kan bereik. Dis word die dankgebede ook weer, en God ontvang die eer. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Alles ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ek wil dan ook hierdie gedagte, hierdie vers 18 wil ek dan ook uitlig. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare vir altyd. As ons na hierdie gedeelte kyk, dan dink ek hierdie gedeelte gaan vanoggend oor die vraag na die sin van die lewe. Wat is die sin van die lewe? Waaroor gaan die lewe? En dit laat my so onwillekeurig dink aan daardie beeld wat 'n mens van Atlas het, wat die hele wêreld so op sy skouers wil dra. Atlas wat dink, maar ek moet alles in stand hou, ek moet alles beheer, ek moet sorg dat ek elke dingetjie in plek het. En weet jy, alhoewel dit nie 'n wetenskaplike vraag is nie, ontdek ek nogal dat ons baie keer wetenskaplik daaroor dink. Dat ons wetenskaplik praat, maar hoe loop dinge en hoe kan ons dinge in beheer hou? Ek dink as ons praat oor die sin van die lewe, dan is dit eintlik nie so 'n ernstige vraag. Dit is baie keer meer net 'n oppervlakkige vraag. So 'n partytjie vraag, as ons partytjie hou, wat doen jy en waarheen gaan jy en waaroor gaan die lewe? Maar kom agter as 'n krisis jou tref, as jy skielik iemand vir wie jy baie lief is aan die dood verloor, as dit ekonomies met jou swaar gaan, as daar een of ander probleem is waarmee jy worstel, dan
dan sukkel jy om vir jouself die vraag af te vra, maar waarom lewe ek? En waaroor gaan die lewe? En weet julle ook in hierdie tyd waarin ons nou bevind, kom ek al hoe meer en meer agter dat dit 'n dieper vraag raak en 'n ernstige vraag. Kom ek agter dat mense moeg en moedeloos raak, dat mense ook soos hierdie mense in die Korinthe, dat hulle ook wonder, maar as alles nog nie moeite werd, waar is die Here? En dit voel so vir jou of jy so alles op jou skouers self moet dra. En dan kyk ons in die geskiedenis, dan sien ons dat dit nie net dominees is wat oor hierdie vraag geworstel het nie, maar ook groot wysgeere en filosowe. Mense soos Kierkegaard en Kafka en Foucault en Jean-Paul Sartre, en hulle het dik boeke hieroor geskryf, en hoe meer jy hierdie boeke lees, hoe meer maak dit jou deurmekaar het, hoe minder kom jy tot 'n antwoord. Maar volgens hierdie groot voorreg, hierdie hemelse wonderlike gebeurtenis waar 'n pappa en 'n mamma kom om 'n klein babietjie te kom doop. En skielik kyk ek na hierdie doopfontein, kyk ek na hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, en kyk ek hoe dat God deur sy wonderlike genade in ons lewens werksaam is. En ek vra die vraag, maak die lewe nog sin? Maak dinge nog werklik sin? Ons het al van die sin. Hoe kyk ek na hierdie dinge? Maak dinge nog werklik sin? En dan in die eerste plek om vir ons die vraag af te vra, maar wat is die sin in die lewe? In die tweede plek om te ontdek hoe dat God hier goddelik ingryp. God se ingrype. En dan in die derde plek die vraag, maar wie is hierdie man? Wie is hierdie God? Wie is hierdie Jesus? Kom ons kyk na hierdie gedeelte. Kom ons kyk na die wêreld. Kom ons kyk na die lewe waarin ons bevind. Sin in die lewe. Dan dink ek onwillekeurig aan die mite van Sisyphus. Sisyphus word vertel die mite dat hy gebore is om 'n groot swaar klip teen hierdie hoë berg uit te rol. Maar hoe hoër die berg word, hoe steiler word die berg. En dan het dit elke keer in Sisyphus se lewe gebeur, dat as hy hier by die bopunt begin kom, dan het dinge te veel geword. En dan rol die klip af, en dan moet hy weer van voor af begin, en dan moet hy weer hierdie swaar klip teen die berg probeer uitrol. En as ek vandag met mense praat, dan kom ek agter dat mense in hierdie situasie en in hierdie omstandighede waarin ons bevind, dat dit vir hulle ook voel asof hierdie COVID-19 en hierdie dinge wat ons beleef, dat dit hierdie swaar klip is wat ons moet uitrol, en die lewe het nie sin nie, die lewe het nie betekenis nie. Wat interessant is, as jy die boek Prediker lees, en jy gaan lees die eerste hoofstuk, dan lyk dit asof die Prediker ook dieselfde ervaring het. Die Prediker skryf in Prediker hoofstuk 1, hy sê, maar alles was 'n gejaag na wind gewees. Alles was te vergeefs gewees. En dan as jy die eerste hoofstuk lees, dan noem hy 'n hele klomp dinge om vir jou te sê, maar eintlik het die lewe nie sin nie, eintlik is daar nie betekenis nie, eintlik is alles maar net te vergeefs. Hy sê, jy staan in die oggend op en jy gaan werk en jy gaan slaap om net môre maar weer te gaan werk. Ek onthou toe ek daar in die Noord-Kaap op Ritchie was, het die kleerlinge altyd gesê, die werk raak nooit op nie. Dit is net die man wat opraak. Die Prediker digter sê, maar die son kom elke dag op en hy gaan weer onder om net weer môre op te kom, en so kom hy maar op om net weer onder te gaan. Die Prediker digter skryf in hoofstuk 1, hy sê, al die riviere loop in die see in, maar die see word nooit vol nie. Jy hoor en jy hoor en jy hoor met jou oor, maar eintlik hoor jy nooit iets nie. Jy kyk en jy kyk en jy kyk met jou oog, maar jy sien nie eintlik iets raak wat betekenis is nie. En dan maak hy nogal 'n opmerking wat my nogal laat nadink het. Hy sê, alles wat gebeur het al voorheen gebeur.
Daar is niks wat gebeur wat nie al gebeur het nie. En dan dink ek aan COVID-19 en ek dink aan hierdie situasie en ek dink aan my pa wat ons vertel het van die Spaanse griep in 1918 en van familie wat in daai tyd dood is en ek ervaar en beleef asof mense ook vandag net wonder maar wat kom nou weer? Ons het gehoor van 'n eerste golf en 'n tweede golf en party mense sit so half moedeloos en wag maar wanneer kom die derde golf? Wanneer tref dit ons? Wat is die sin van die lewe? Wat is die betekenis van die lewe? Waarvoor leef ons? Maar nou kom ons by die tweede gedagte en ons sien dit gaan in die tweede gedagte oor God se ingryping. En weet jy, dit is die groot wonder wat hier gebeur. Dat die persoon wat hier besig is om te skryf, die persoon wat hier besig is om vir hierdie mense wat ook voel, maar die lewe is maar net hierdie swaar ding wat ek moet dra. Ek staan ook maar net in die oggend op om maar weer vanaand te gaan slaap en ja, waaroor gaan dit? En dan weet ons wie is hierdie Paulus, dan weet ons dit is die man wat hierdie Here Jesus met alles wat binne in hom was, wou vernietig het. Hoe dat hy op pad Damaskus was om die Christene te vervolg. En hoe dat hierdie Jesus hom op 'n bo-menslike, bo-natuurlike of goddelike manier ingeloop en ingehaal het en hoe dat sy hele lewe verander het, hoe dat sy kyk na die lewe totaal en verander het en daarom sê hy, ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare, dit is vir ewig. En dan lees ek skielik van hierdie Jesus. En dan lees ek hoe daar oor hom geskryf word. Nou hoor ek hoe dat mense na hom kyk en hoe dat hulle van hom vertel en hoe dat hulle dinge oor hom skryf. Ja, Jesus het nooit self 'n boek geskryf. Hy het nooit ergens iets neergeskryf nie, maar daar is soveel dik boeke en die Bybel en alles is oor hom geskryf. Jesus het nooit daarop aanspraak gemaak dat hy groot en belangrik en sterk is. Om te kyk in die geskiedenis en om vandag nog steeds te sien van hoeveel groot en vername en van belangrike mense wat hom eer en wat hom ag en wat sy naam groot maak. Daar is nooit een of ander toekenning, 'n erepenning of iets aan Jesus toegeken. Nee, dit waarvoor hy die bekendste is dat hy homself oorgegee het om aan die kruis van Golgotha te sterf. Maar dat ek en jy vanoggend weet dat die grootste toekenning wat ek en jy ontvang het is dat ons vanoggend kan bely, kan erken maar ons is kinders. Ons is kinders van hierdie Here. Ons ken hom omdat hy ons by die naam ken en omdat hy vir ons lief het. Nêrens het Jesus gekom om ergens 'n CV oor homself te skryf nie, maar hy bely en hy getuig, ek is die seun van God. Ek is die goeie herder. Ek is die lig vir die wêreld. En ek het na hierdie wêreld gekom sodat jy kan lewe en sodat jy oorvloed kan hê. Ek het gekom om jou te seën, ek het gekom om vir jou alles te hê. Ek lees die boek van John Ortberg. Hy het dit in 2012 geskryf. Hy was iemand wat totaal en al glad nie geglo het nie. Hy was hierdie aardsongelowige. En dan kom hy agter maar hoe dat die mense oor hierdie Jesus praat en dan skryf hy in 2012 die boek Who is this man? En dan ontdek hy en skryf hy ook maar alles in die lewe gaan eintlik oor hom. Elke kruisie wat jy sien, elke kunskat wat jy sien en so skryf hy, sê elke hospitaal, hoeveel hospitale is daar wat nie na hierdie Jesus vernoem is nie. As jy kyk al die universiteite, Cambridge en Harvard,
selfs die universiteit van Stellenbosch, hulle bestaan, hulle ontstaan is in hierdie Jesus is dit gegrondves. En so het hy 'n menslike oog na hom gekyk en dan gebeur die groot wonder, net soos in die lewe van Paulus kom die Here en hy kom gryp hierdie man en hy verander hierdie man en hierdie man kyk nie na die lewe. En hierdie man verander sy lewe. En hierdie man maak dat hy ook soos Paulus sê, maar kyk nie teen hierdie dinge op aarde nie, maar kyk verder en kyk breër en kyk groter. En ek ontdek hoe groot is God se genade en hoe groot is sy liefde. En weet jy, dit is dan die vraag wat ons vanoggend hier by die doopfonds dan vir onsself kan afvra. Vra dit met groot eerbied en respek. Wie is hierdie man? Wie is hierdie Jesus? Om vanoggend in hierdie tyd waarin ons leef, om vanoggend in hierdie tyd waarin ons bevind, saam met 'n pappa en 'n mamma daar by die doopfonds te kan gaan staan. Ons het Dinsdag aan daaroor gepraat, hoe dat God al in Genesis 14 en Genesis 17 na Abraham toe gekom het en vir Abraham gesê, maar ek sal vir jou God wees. En ek sal vir jou seën en ek sal by jou wees en ek sal vir jou genadig wees en ek sal vir jou 'n groot nageslag gee. Ek kom om hierdie verbond met jou aan te gaan. Ek kom om hierdie ooreenkoms met jou aan te gaan. Ek sal jou nooit verwerp nie. Ek sal nooit my rug op jou draai nie. Ek sal jou nooit vergeet nie. Ek sal altyd daar wees vir jou. En dit is wat Paulus hier vir hierdie gemeente wil laat ontdek. En dit is wat Paulus vanoggend vir my en vir jou wil laat ontdek in hierdie tyd waarin ons leef. Ons kyk so vas teen vandag. En ons kyk so vas teen ons omstandighede. En ons kyk so vas teen maskers. En ons kyk so vas teen reëls. En ons voel so maar die lewe het nie sin nie. En dan kom Paulus om vir hierdie gemeente te sê, maar kyk na hierdie Jesus. En kyk hoe lief het hy vir jou. En kyk hoe gee hy om vir jou. En kyk na die merk in sy hande. En kyk na die merk in sy sy. Kyk verby hierdie sigbare dinge. En weet jy, dan ontdek ek ook in my eie lewe, hoe dat dinge en situasies en omstandighede baie keer maak, dat 'n mens hierdie wonder van hierdie groot God wat in Christus Jesus ons pappa word, van hierdie groot God wat in Christus Jesus na hierdie wêreld gekom om net vanoggend weer vir my en vir jou te sê, maar ek ken jou. En ek weet wat in jou hart aangaan. Maar die wonderlikste van alles is dat hy vir 'n klein babeseentjie Johan volgraag sê, maar ek het jou by jou naam geroep en jy is myne. Ek het jou in die moederskoot gevorm. En ek sal vir jou sorg. En ek sal vir jou beskerm en ek sal jou bewaar. En dit kon ons Dinsdag aand weer van mekaar sê. Dat ons vanoggend hier is in die groot en wonderlike teenwoordigheid van hierdie almagtige God wat hierdie gelofte aan Abraham gemaak het en dit deur die eeue nagekom het en dit nog nooit vergeet het. Dat ons vanoggend hier bymekaar sit en dat ons saam met hierdie gemeente en saam met hierdie mense by die sigbare dinge verby kan kyk en kan sien hoe is God teenwoordig. Hoe dat God kom om hierdie kindjie te sê, maar ek sal by jou wees. Ons het ook die tweede ding vir mekaar gesê, en ek dink dit is vanoggend so nodig om dit te hoor. Maar hoe gebeur dit? Hoe word hierdie babatjie versorg? Hoe word hierdie babatjie beskerm? Deur 'n pappa en 'n mamma wat die Here vir hom gee. 'n Pappa en 'n mamma wat verby hierdie sigbare kyk en die onsigbare raak sien. En ontdek maar hoe dat God ons uitgekies het, hoe dat hy ons uitgesonder het, hoe dat hy vir ons gesê het, maar ek sonder julle af. En weet jy, dan vraag my weer op die vraag, maar waaroor gaan die lewe? En wat is die sin van die lewe? Dan ontdek ek dit wat hierdie slim en geleerde mense van Jesus ontdek het. Dit het nie gegaan oor hoe groot is hy, hoe belangrik is hy, hoe lyk sy CV. En dit het nie gegaan oor die groot dinge wat hy doen nie. Dit het daaroor gegaan dat hy die wil van die Vader gesoek het. En dat sy hele lewe gegaan het om God te eer.
Weet jy, dan dink ek in hierdie tyd weer opnuut die wonder van familie wees. My eie lewe, my eie werksomstandighede, hoe dat jy ook maar net altyd gejaag het van die een vergadering na die ander vergadering, van huisbesoek, van dit en van dat. Nee, skielik het ons weer die geleentheid om as gesinne by mekaar te wees, om saam te kan eet, om saam te kan bid, om saam stilte tyd te kan hou, om saam hande te vat, om saam vir mekaar te sê, maar dit gaan in hierdie lewe, gaan dit oor niks minder en oor niks meer as die wonderlike, liefdevolle Vader wat vir ons lief het. Hy wat begin het, en dit is wat ons vanoggend beleef, hoe dat God in sy grootheid, in sy almag, in sy liefde, in sy omgee, vir klein Johan sê, maar ek sal vir jou God wees. Ek gee vir jou hierdie papa, ek gee vir jou hierdie mamma, en hulle sal vir jou so lei, en hulle sal vir jou so versorg. Ek sluit af. Ons het ons hierdie erediens begin met die woorde van die Here Jesus self. Ek is die weg, en ek is die waarheid, en ek is die lewe. Ek het na hierdie wêreld toe gekom om vir jou soveel meer te gee, as dat jy ooit kan dink, jy ooit kan vra. Geef jou die ewige lewe. Gaan terug na die hemel toe om jou woonplek vir jou gereed te maak. Dan as die gemeente in Korinthe so moeg en so moedeloos word oor al hierdie dinge wat met hulle gebeur, dan sê Paulus vir hulle so mooi, ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. En weet jy, ek weet dit vanoggend werklik, vir hierdie papa en vir hierdie mamma, vir hierdie familie en hierdie vriende, maar weet dit vanoggend weer vir elkeen van ons, om ons verwonder ons oor hierdie wonder, dat hierdie grote God en sy wonderlike liefde vanoggend hier by ons is, dat hy ons by die naam roep, dat hy weer opnuut vir ons beloof, soos wat hy 'n klein Johan vanoggend kon beloof. Maar ek is by jou, ek beskerm jou, ek bewaar jou. Amen. Here, ek kom vanoggend om te erken en te bely dat omstandighede, dinge wat met 'n mens in die lewe gebeur, ook maak dat jy soos hierdie gemeente in Paulus se tyd, partykeer alles kan raak sien, behalwe u liefde en u ingrype in ons lewens. En wat 'n voorreg, wat 'n wonder om vanoggend saam met hierdie papa en mamma, Here, net vanoggend te kan beleef, hoe dat u werklik hier is, hoe dat u kom om vir hierdie klein seentjie te sê, maar ek is daar vir jou. En Here, soos u ook daar elke dag, vir elkeen van ons wat vanoggend hier is. Daarvoor loof ons u in die wonderlike naam van Jesus ons verlosser. Amen. Ons gaan nou net so bly sit en dan sing ons lied 543. Lied 543, ons sing die 3de vers en terwyl ons hierdie vers sing, vra dat die doopouers na vore sal kom en dat klein Johan ook ingebring sal word. Kom ons bly net so sit en dan sing ons hierdie lied. Reinhard en Donna, ons het dinsdag aand voorreg gehad om by mekaar te kom, ja, om dit wat ons vanoggend gehoor het met mekaar te deel.
om vir mekaar te sê, dit wat ons vanoggend gehoor het, leer ons uit die woord van God. Dit word bevestig en bekragtig deur die belydenisskrifte en daarom vra ek, glo julle dit? Maar kom julle ook om vanoggend 'n belofte aan hierdie Here te maak om hierdie baba seentjie, hierdie kind van hom wat hy aan julle toevertrou om te beloof, maar Here, ons sal alles in ons vermoë doen om vir hom te leer van U en van U genade en vir hom te vertel van Jesus wat die weg en die waarheid en die lewe is. So, wat is julle antwoord op hierdie vraag? Johan vol vraag, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. O Here, ons wil stil op hierdie oomblik. Hierdie oomblik wat ons soos Atlas voel, dat die hele wêreld op ons skouers rus. Op hierdie oomblik wat dit baie keer vir ons voel asof alles te veel is. Op hierdie oomblik wat ons so wonder oor die sin en die betekenis van die lewe. Here, skielik verdwyn al hierdie dinge en skielik ontdek ons maar hoe groot is U en hoe vertrou is U. Hoe wonderlik is U liefde en hoe wonderlik is U genade. Kom U na hierdie seentjie om vir hom te sê, ek is jou God en ek sal vir jou lei en ek sal vir jou bewaar. Gee vir hom hierdie pappa en mamma en Here, kom hulle vanoggend ook weer opnuut saam met ons as ouers wat ook ons kinders gedoop het. Kom hulle om vanoggend vir U te beloof. Ons sal alles in ons vermoë doen om vir hom van U te leer en van U liefde en van U genade. Here, skielik is daar hierdie dankbaarheid en hierdie opgewondenheid en hierdie heerlikheid in ons lewens. Skielik sien ons U raak in al U grootheid en in U liefde. En kom ons ook vanoggend om net U naam groot te maak en U te eer vir dit wat ons uit U hand het ontvang. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Baie geluk julle. Die Bybel lees. Baie dankie. Kom ons blaai na lied 602. Lied 602, ons gaan daar die eerste, die tweede en die derde vers sing. Vers 1, 2 en 3 van lied 602. hierdie genade en hierdie liefde van die Here ook elke dag so in ons lewens sal ervaar. Hierdie pappa en mamma wat vanoggend hulle seentjie ten doop gebring het, ons as ouers, dat die Here vir ons so sal lei en dat hy vir ons so genadig sal wees. En die wonder is dat ons nou ook hier kan uitgaan met die wete dat die Here vir ons werklik wil seën. Elke dag en alles wil hy vir ons seën. Daarom geliefdes, ontvang nou die seën van die Here
en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen. Baie dankie, mooi week, 'n lekker week, 'n geseënde week vir elkeen van julle. Baie dankie.